Goeiedag. Dis lekker om by jou te kuier en ek bid dat vanmôre boodskap ook vir jou iets sal beteken. Doof of horend, ek hoop jy verstaan die story en die boodskap vanmôre. Dat dit jou hart tref en dat Here deur sy Heilige Gees jou ook bemoedig en herstel. In Matteus 12 vers 15 tot 21 word woorde wat Jesaja lankal profeet gesê het gebruik. Want Jesaja het geprofeteer dat Jesus is die kneg wat God gekies het. Hy is die geliefde seun met wie God so tevrede, welbehaag. Daardie is 'n groot woord, maar God is so tevrede, hy is so bly. Jesus se hele lewe, sy hele daar wees, maak vir God so tevrede. Jesus is onder leiding van die Heilige Gees en hy verkondig reg aan al die nasies. Dan hierdie so belangrik in vers 20, hy sê, hy sal 'n geknakte riet nie breek nie, en hy sal 'n rokende lamp nie uitblus nie. Dit is Jesus is die een waaroor geprofeteer is. En op daardie stadium was Israel soos 'n geknakte riet. Dit gaan sleg met hulle. Hulle heers nie oor hulle land nie, hulle is onder die Romeine. Hulle betaal te veel belasting. Hulle word gesien as lae mense. Dinge is baie sleg. Die riet is geknak. En hulle is baie naby aan opgee. En eintlik is hierdie profesie juis ook vir Israel, dat Jesus kom op 'n tyd om dit wat geknak is reg te maak, nie te breek nie. Jesus het nie die Jode verwerp en gesê, ja wel, breek nou maar nie. Jesus het gekom dat ook die Jode herstel kan word. En natuurlik het hy gekom dat ek en jy herstel kan word. Jy weet, as 'n mens jonk is jy nie baie bekommerd nie. Daar is ons nog baie tyd. Maar as jy ouer word, dan besef jy al hoe meer jou lewe kan verander in 'n oomblik. Iets sleg gebeur, 'n ongeluk, 'n beroerte, 'n besering, 'n hartaanval. Iemand naby jou gaan dood. Jy ervaar iets wat jou emosioneel baie baie terugdruk. Iets wat jou ontstel. En dan is jy soos hierdie riet wat geknak het. Sonde knak jou. Miskien is jy gemolesteer as 'n kind. Miskien het iemand jou iewers voorgestel aan dwelms en jy het verslaaf geword. Miskien is jou huwelik gebreek. Miskien is jou kinders stout en hulle wil nie die Here dien nie. Sonde het altyd 'n slegte gevolg. Die vrug van sonde is sleg. Dit knak jou. Maar ek wil ook vanmôre vir jou sê, maak nie saak wat die omstandighede. Ek gee nie om wat gebeur het. Ek is jammer dit het gebeur, maar as ek sê ek gee nie om, dan bedoel ek net om te sê dit is nie groter as wat God kan doen nie. Die Here sal nie vir jou as jy geknak het afbreek nie. Die feit dat jy nog lewe, die feit dat jy miskien hierdie video kyk, die feit dat jy nog vir iemand kan bid of daar is iemand wat vir jou bid, sê vir my daar's 'n kans, sê vir my die Here wil jou nie breek nie.
Die feit dat jy asemhaal, sê vir my, jy het nog 'n kans op herstel. Ja, miskien het jy geknak, miskien voel jy stikkend, maar die Here sal jou nie breek nie. Hy het nie behaag in die dood van 'n sondaar nie. Hy het geen behoefte aan jou swaar kry nie. Hy het behoefte dat jy jou bekeer, hy het behoefte dat jy hom aanroep, hy het behoefte dat jy aanvaar, Jesus Christus het vir my betaal, ek gaan dit aanvaar en ek gaan toelaat dat hy my help. Hoe help? Daar die tweede deel van hierdie versie is so belangrik. Hy sê, hy sal nie 'n rokende lamp uitblaas nie. Ek onthou lankal toe ek was kind, baie maal op die plaas by oupa gaan kuier, dan ouma en oupa het sulke olielampe gehad. Jy gooi olie in, en dan het hy so 'n lappie, en dan hy het so gerol, en dan steek hom in die brand, en dan sit jy hom op, en dan draai jy hom, en sy helder of 'n bietjie donker, jy kan hom stel. En 'n lig jaag die donker. Moenie baklei met die donker nie. Bring die lig. Want lig altyd wegjaag vir donker. En nou sê hy, wanneer my lig, wanneer ek dof geword het, wat maak dat 'n lamp rook? Dit kan wees dat die lappie wat uitry, dat hy bo gedaan gebrand is. En nou moet die lappie bietjie gesnoei word, hy moet so bietjie gesny word. Miskien moet ek maar sê, Here, daar waar ek swart gebrand het, daar waar daar nie meer lewe is nie, sny maar af. Wanneer ek sonde bely, is ek eintlik besig om te sê, Here, maak skoon. Maar die Here nie net maak skoon nie, hy sny af en hy maak seker dat daar die punt het olie. Want die ander rede hoekom 'n lampie rook, is die olie is min of op. Olie in die Bybel is baie maal 'n simbool van die Heilige Gees in my. En miskien het ek so bietjie die Heilige Gees nie meer gesoek nie, nie meer gehoorsaam nie, nie meer toegelaat in my lewe nie. En my oliehouer, my lewe, my gees het droog geword. O, ek het probeer om my lig te skyn, maar sonder die krag van die Heilige Gees. En nou het ek aangebrand en ek het nie meer krag nie, ek het nie meer olie nie. Ek het nie meer die lewe van die Heilige Gees in my nie. Weet jy wat's baie erg? So 'n rokende lamp. Baie van ons, Jesus het ons Christen, hy het ons geroep om te sê, wees die lig van die wêreld. Maar ons rook, ons is so 'n flou liggie. Hoe ons praat, jy moet die Here dien. Maar ons lewe vrug is sleg. En weet jy wat? Daardie reuk is gaga. Dis irriterend. Die wêreld hou nie daarvan nie. Dit maak nie die kamer helder, dit maak hom dowwer. Maar wanneer ons praat en ons doen gevul is met die Heilige Gees, is dit soos 'n lamp wat skoon gesny is, gewas, vol olie. Ons is vol olie. Dis soos daar die 5 maagde wat seker gemaak het hulle lampies het genoeg olie. Het jy genoeg olie, sodat jou lampie nie rook nie. En dan is ons helder. En is ons die simbool van lig, omdat ons vervul is met die Heilige Gees en ons helder brand. Die Here wil jou nie breek nie. Die Here wil hê dat jy hom sal toelaat om jou te snoei. Die Here wil hê dat jy hom sal toelaat om jou weer te vul met sy Heilige Gees.
En ek voel om vanmorgen vir iemand te sê, die Heere wil hê jou olielampie moet so 'n bietjie groter gestel word. Want hy wil jou ruimte vergroot. Hy wil jou plek, jou bediening, jou invloed vergroot. Maar om dit te kan doen, kan jy nie rook nie. Jy moet so 'n bietjie gesnoei word, jy moet gevul wees met die Heilige Gees, sodat jou lig groter, 'n groter kamer kan verhelder. Want waar daar helderheid is, kom waarheid, dan kan mense sien wat gaan aan. Nie hulle tone stamp en seer kry nie, maar hulle kan sien en die regte ding doen. Sal jy vanmorgen saam met my bid en sê, Here, okay, snoei maar die put. Geef vir my die Heilige Gees. Maak my vol van die Heilige Gees, dat ek helder brand. Al word die kamer groter, oef, wonderlik. My lig is helder. Want U het besluit om my nie te knak nie, maar my te herstel. Om my nie te breek nie, maar vir my nuwe hoop te gee. Nie net vir my nie, maar vir 'n lig tot U eer en verheerliking. Kom ons bid saam. Here, ek wil vir elkeen wie voel geknak bid. En ek wil erken, U sê, U sal nie breek nie. Dankie dat ek profeties vanmôre kan sê, U breek niemand. U bring herstel. Here, ons wil vanmôre toelaat dat U vir ons bietjie snoei. Ons wil vir U toelaat, U Heilige Gees, ons botteltjies, ons lewens vol maak. Ons wil U vra, Here, maak ons helder lig, sodat ons ook met meer verantwoordelikheid, 'n groter omgewing, kan skyn, tot U eer en verheerliking. Ek bid dit, en ek spreek dit profeties, oor elkeen wat saam met my vir U glo. In Jesus naam. Amen.